Bathsheba's scheringsvideo is vir prinsesses wat in bediening staan, week 40. When you fall in love with someone's personality, everything about them becomes beautiful. Quote Uriva Steenkamp. Mag ons dagelijks met allemaal en wie ons aanraken kom. Mag ons onvoorwaardelijk verlief raak op hulle persoonlikheid, zodat alles anders van hulle net prachtig voel, elke gedeelte van hulle mens wees. Daar is die sielkundige term van een halo effect, waar een man bijvoorbeeld verlief raak op een baie mooie vrou, net omdat sy trouw vir jou haar kan wees. So hy sien al haar ander karakterfoute mis. En die teenoorgestelde is ook waar een vrou verlief raak op een man sy rijkdom en sy welvaart. Ek glo hierdie quote van Riva as die antidote vir die halo effect. Mag God ons oë aanraak sodat ons die mense rondom ons kan sien soos hy hulle sien, met hulle pragtige eienskappe wat hy ingeweef het in hulle. Ek het al gepraat oor Ed Sheeran en Andrea Bocelli duet, maar ek wil weer hieroor uitbrei. Die liedjie het my in sulke absolute verwondering gehad vir die meeste gedeelte van 2018. Musiek raak my baie diep in my gees. So ook sekere films en series. Dit is vir my die moderne kunst, die Michelangelo's van hierdie generasie. So my gebed is dat ons elkeen net meer en meer sulke deep touching, spirit massaging meesterstukke ontdek. Maar ook vir jou, wat vir jou daardie massage gee, mag jy weeklik sulke nuwe meesterstukke ontdek wat jou in verwondering laat staan. Iets wat jy net dood eenvoudig met die wêreld wil deel. Something you want to shout off the rooftops. Hierdie journaling het een van ons vorige prinsesgaste vir my deur gestuur. Dit het my hart so trots gemaak hoe sy net begin het die dinge wat ons vir haar geleer het ter harte geneem het om dit te begin journal. Mag jy ook sulke daagliks sulke radikale opbrengste ervaar van dit wat jy geïnvesteer het in die prinsesies. Mag hulle ook vir jou foto's neem om dit vir jou te stuur, wat weer vir jou energie inspuiting gee om net met meer gas hou en enthousiasme te begin bedien en pleisters opplak op die prinsesse se harte. Ek het nou geskryf van die musiek of gepraat van die musiek van Ed Sheeran, maar hoor gou hierdie mooi quote. The vibrations on the air are the breath of God speaking to man's soul. Music is the language of God. We musicians are as close to God as a man can be. We hear his voice, we read his lips, we give birth to the children of God, we sing his praise. Sanguine, cheerfully, optimistic, hopeful, confident, especially in an apparently bad or difficult situation. Maar God dagelijks vir jou die sanguine knoppie aanskakel in jou lewe en in my lewe, sodat ons in elke opsig die sanguine sal wees, wat vol moed en vol enthousiasme die lewe sal aanpak. Mag ons altyd wees soos Charlotte in die klip vanuit SITC, wat ons met 'n hoopvolle uitkyk vir ander die toestemming gee om ook so hoopvol te wees. It's I dedicated my baby, my book, to hopeful single women everywhere, and one in particular, my good friend Charlotte, the eternal optimist, who always believes in love.